Hallo, ek is Laurie Gaum. Ek wil julle vertel van die boek wat ek saamgestel het uit my pa se werk, sy laaste skryfwerk van 2 maande voor sy dood in einde 2024 het hy aan die skryf gegaan aan 'n laaste boek om basies op te som waarin hy glo, dit saam te vat, kort en kragtig. En 'n bietjie tyd te spandeer om te besin oor sy naderende dood. Toe ek daarvan te hoor kom gedurende sy laaste dae en ook daarna het ek besluit om dit te voltooi. Dit was so 2/3 voltooi. En natuurlik die proses vir myself was 'n meditasie oor verganklikheid waarby my eie ingesluit word. Die naam is God gevind, nagedink oor geloof in 'n taai tyd. En ek dink dis ook van toepassing in hierdie lydenstyd vir ons om weer oor ons eie dood naderend, hoe naby, weet ons nie, maar na te dink in die lig van ons wat ons glo, waaroor ons twyfel en